Goeiedag luisteraar en baie dankie dat jy ingeskakel is. Ek is Nico Schamrel, die Boekeman. Vandag gesels ek met Johan Allers, die aanbieder en die kletstem van AllesAfrikaans. Hy is so pas vereer met die Orde van die Goue Pen. Ek stel aan julle bekend Dr. Fanny Marie van Cordis Trust. Die Orde van die Goue Pen 2022. Toegeken aan Johan Allers. Deur sy loyaliteit, harde werk, opofferings en vooral vir sy liefde vir Afrikaans, vereer die Cordis Trust Afrikaanse Woordkunsakademie hom met die Orde van die Goue Pen. Vir uitmuntende aktuele joernalistiek en die uitbou en verryking van Afrikaans deur die skep van blootstelling en mediadekking vir bydraes van talentvolle woordkunstenaars met betrekking tot proza, poësie, sang en drama. Dit is 'n welverdiende eer, maar ook 'n beëdiging van 'n suksesvolle visie waarin 'n droom groter as hyself tot gestalte kom. My hartlike gelukwense, Fanny Marie, uitvoerende trustee. Johan, dit was Dr. Fanny Marie en 'n besonderse toekenning, baie baie geluk en welverdiend. Ek wil graag vir jou vra, waar het dit alles begin? Kom ek sê vir jou waar die begin is. En eers is baie dankie dat jy my op jou Boekeman gedeelte van ons program met my wil gesels oor hierdie pragtige toekenning, die Orde van die Goue Pen. Ek is Fanny Marie en Cordis baie dankbaar vir dit. En dit is baie mooi as mense herkenning kry vir die werk wat jy doen. Waar begin dit? Ek dink letterlik het begin as 'n 10-jarige seentjie, toe papa op 'n dag by die huis gekom het met 'n ou Remington tikmasjien. Ek het altyd gehou van stories en stories vertel. Jy weet, ek is 'n kind van Springbok Radio. So daai stories het regtig in my kop gelewe. Dit was my wêreld na die ander wêreld gewees. Dit het my werklik waar, jy weet, dit het my van agter die berg af weggehaal in die groot wêreld. So ek het as kind al het ek storieetjies geskrywe en ek het ook 'n ou bandmasjien gehad. Ek het saans ook storieetjies opgemaak en het ek al die stemme gedoen en al sulke goeders. Jy weet, so ek is eintlik al in wese besig met radio en die maak van stories, seker al van 'n kind van 8, 9, 10 jaar oud. Dit is nou maar net een van daai dinge wat letterlik, ek dink is net in my ingebore. Dit is deel van wie ek is. En dit het daarvanaand of ontwikkel, jy het later by die koerant gaan werk, by die Transvaler, is ek reg? Ja, ek het maar die traditionele pad geloop, jy weet, eers by die koerante, Transvaler gewerk, ek was vir 'n kort tydjie by die Beeld gewees, ek was uiteindelik by Rapport opgeëindig, dit was nog onder Dr. Wimpie de Klerk, hy was die, of hy is die broer van Ewe de Klerk, en ek is eindelijk, ek dink, op Wimpie de Klerk se aanbeveling het ek opgeëindig by Televisienes. En toe ek opdaag by Televisienies, ontdek ek dat het vir myself, ek was as 'n subredakteur aangestel, jy dink dis 'n Engelse titel wat jy kry, maar dis eintlik maar net die ouetjie wat al die inligting vanuit Engels moet sit en vertaal, en jy weet die soort van goeie, so dis eintlik maar 'n baie klein rolletjie in 'n hele groot geheel, en ek het op eie aandrang 'n produksiekursus gedoen by die SAIK onder begeleiding van, ek onthou nog 'n man van die BBC gewees, en daar het my loopbaan eintlik begin, jy weet, met om prentjies en woorde by mekaar te sit, was eintlik maar die ding wat my die meeste vreugde in die lewe gegee het. Nou weet ek ook, jy het 'n artist nominasie ontvang, as ook 'n Star Tonight benoeming, en dit is toe net nadat jy uit Suid-Afrika toe is, Suid-Afrika verlaat het. Ja, jy weet, ek raak nou so oud, Nico, ek vergeet al die goeie, ek het trouwens 2 artist nominaties ontvang in my maar altyd net nominaties, en ek het ook Star Tonight Award vir beste televisiedokumentaar ontvang, maar weer eens net 'n nominasie. So was nooit die wenner gewees, en ek onthou die ou televisieaanbieder John Bishop het nog vir my 'n telegram daai dag gestuur en vir gesê,
Jy weet, die beste man wen nooit nie. So dit was. maar nou het ek ten minste Goue Pen gewen van die van Cordier. So ek is uiteindelik 'n veerkie in my hoed. Ja, nou kyk, ek weet baie van jou af. Ek weet omtrent alles van jou af, want ek gaan nou die aap ook uit die mou laat. Jy het so pas jou boek geskrywe of klaargeskrywe met die titel Kaalkop sonder tuiste, waarmee ek saam met jou gewerk het aan die boek, so ek het baie daarin gelees. 54 lande deur gereis, ek het, jy het so baie mense ontmoet, van koninklikes tot bekendes. Ek wil vir jou vra, wie het vir jou een indruk by jou gelaat wat jy altyd sal koester? Dit is regtig 'n moeilike vraag, want daar is soveel mense wat jy in jou loopbaan ontmoet het, dat het is baie moeilik om te sê. Ek meen, mense soos Nelson Mandela is natuurlijk een van die eerste name wat in jou kop in sal skiet, een indrukwekkende man, en ek het iets soos 14 keer agter Mandela in Europa aangeloop en baie ook die geleentheid gehad om met hom in sy hotelkamer weg van die grote wêreld, weg van die duisende mense af te kon praat en so aan. So duidelik Mandela. Ek was baie beïndruk met mense soos Kofi Annan, die voormalige sekretaris-generaal van die Verenigde Naties. Ek het hom altyd 'n baie indrukwekkende man gevind. Ons baie name, Martti Ahtisaari, die Nobelprys-wenner, wat ek gedink het net 'n geweldige man is wat my nogal perspektiewe gegee het oor 'n man met ons en enorme groote visie. Wat as jy met hierdie mense praat, sommige van hierdie mense praat, dan besef jy hoe min weet jy en ook hoe jonk en hoe naïef jy eintlik nog is. So ek het baie geleer in my kort gesprekke, soms wat langer gesprekke met figure soos Ahtisaari. Daar is hordes, maar daar is ook momente. Ek het Muhammad Ali kon ontmoet en hy kon, en ek noem hom nou spesifiek, omdat Ali het relatief, was in 'n stadium van gevorderde Parkinson's. So hy kon nie eintlik werklik 'n woord mee uitgekry. Ja. Ek het nie eers geweet, ek het die indruk gehad, dat hy weet nie eers wie ek is en of daar kamera aan of af is nie. En toch het hy 'n geweldige impak op my gemaak. En miskien was het omdat hy hierdie groot bokser was, met hierdie geweldige story, en dat jy om in so, so fragiele toestand ontmoet, jy weet, dit het een baie groot indruk op my gemaak, maar meestal is het die gewone stories, die gewone mense wat indruk op jou maak, en dan is het werkelijk waar my reise na, ek was in Bosnië gewees tydens die oorlog, en het daar met oorlogsslagoffers gepraat, ek was in Moskou gewees in die tyd van Perestroika en Glasnost, en ons het daar die dorpe ingegaan, die elende en die armoede van die Sowjet-Unie op sy laaste poot ervaar. Mense maak die diepste indrukke. Maria Reiche, die vrou wat die Nazca-lyne beskerm het in Peru, wat ek op haar sterfbed ontmoet het. So ek dink werklik waar, dis die stories van gewone mense wat jou die diepste raak. Jy weet, met politici en groot wêreldfigure, kry jy maar net so, jy weet, so idee van die man in die kort tyd wat jy met hom gesels, of dan die paar kere wat jy met hom gesels, en jy ontdek nie werklik die mens agter die mens nie. En by gewone mense, die gewone stories, 'n ou vroukie wat ek ontmoet het, Miriam Gladie, wat die eerste swart vrou was, wat vanuit Soweto, die eerste boek oor Soweto geskryf het, ek dink in die 50er jare, dan dink ek ook aan Dolly, Dolly Ratebe, een van Suid-Afrikaanse grootste divas, haar verhaal, daar is te veel om te onthou, maar ja, baie dit staat allemaal in die boek. Ja, ek wil net vir die luisteraars sê, dat ek het regtig hierdie boek so geniet, dit was vir my so interessant, en daar is beelde daarin van jou jong mens daar, van jou beginjare, wat regtig baie treffend is, en soms boeiend was, vooral, ek wil nie eens alles noem nie, maar jou selfs saam met Amanda Strydom, en die mense wat jy ontmoet het, dit is regtig vir my baie treffend gewees, dit is een besonderse boek, en die ander ding wat ek daarin gelees het, wat vir my nogal gefascineer het, is toe jy by Mandela was en toe hy die paus ontmoet het. Ja. En ek het hierdie beeld gehad van twee, ek wil amper sê, goddelike figure. Ja. Mandela was so groot, die paus is so groot, en hier staan hierdie twee persone, en toch het ek idee gekry dat Mandela het amper
meer uitgestaan as die post. Well, dit was 'n pragtige moment gewees, jy weet, in die... Ja, absoluut. Om die ontmoeting te sien, en Mandela was nog sterk en vitaal. Ja, ja, absoluut. En die post, ek dink hy het ook onder andere aan Parkinson gelei, en hy was een baie siek ou man gewees, en hy kon byna nie loop nie. En die mooiste was vir my, hoe dat Mandela natuurlijk dit ook dadelijk gesien of geweet het, en hoe hy onder sy elm vat, en om een soort van onderskraag, hulle stap saam die kantoor van die paus, die ontmoetingsruimte van die paus binnen, die paus kan omtrent nie loop nie, en dan sien jy hoe dat Mandela as a broer, as a mens, byna sy arm, ek weet nie of hy sy arm om die paus gesit het, maar ek dink hy het hom aan die elmboog gevat, en hom saggies gelei, jy weet, en daar was iets verskrikkelijk, besonder, teer en besonder aan net hierdie twee, eindelijk in wese twee ou mense. So dit is weer so 'n voorbeeld van waar die oomblik, die gebeure wat voor jou afspeel, is soms meer treffend as die voorbereide stukkie tekst wat hierdie ou vir jou gaan gee na die tyd as jy met hom 'n onderhoud doen. Dit was vir my 'n besonder teer en mooi oomblik om die paus te kon sien. Hy trouwens vir ons van daai kruisies ook uitgedeel, wat hy gesien. Ek onthou dit, ek onthou die humor agter dit. Ja, dit is geweldig. En ons gaan die aap in die bou uitlaat daar, oor, dit was baie snaaks. En daar is baie snaakse oomblikke, maar nou, met die snaakse oomblikke wil ek vir jou vraag, was daar in hierdie tyd wat jy nou as joernalis opgetree het, met mense gesels het, een oomblik waar jy regtig so skaap gevoel het vir jouself, waar jy so bietjie skande gemaak het vir jouself, waar jy gesê het, nou het ek my naam krater gemaak. Daar is soveel van daai oomblikke, daar is soveel van, want jy weet, jy is maar 'n klein oukie met jou eie kennis, en jy weet, jy het nie al die kennis wat jy het, en jy het ook nie al die bronne om jou te kan help in die proces, en so daar was baie kere, in plat Afrikaans, dat ek my naam totaal en al gat gemaak het, maar ek dink waarna jy verwys, as ek het mag sê, ek het so die voorreg gehad om deur Mandela homself uitgenooi te word om 'n middagete saam met hom en die koning en koningin van Denemarke by te woon. En dan sê mens 'n middagete saam met hom en die koning en koningin, dan is daar natuurlijk so nog so, dis 'n kleinerige bijeenkomst, daar was nog so 30 stuk ander vreselike belangrike mense, en vir een of ander wonderlike rede het Mandela besluit dat hy my graag by die ete sou wou hê. En daar het ek, nou ja, die pragtige vrou gesien en gedacht, dis die vrou van 'n ambassadeur, en letterlik op haar afgestap met 'n bietjie van 'n mannetjie van, hy ken ek jou nie van ergens, die domste ding wat jy kan sê, en toe besef dat, en iemand het my toe daarop attent gemaakt, dat dit is inderdaad die koningin van Denemarke, en dan voel jy behoorlike gat, en ek het so laag gebuig, ek dink ek het my skoene gesoen, so belaglike moment geweest. Maar ja, daar is baie snaakse dinge wat gebeur as jy in die wereld van journalistiek en televisie werk, en die geweldige druk waaronder jy werk, dinge gebeur, en jy weet, jy gaan maar van die een naar die volgende. So ja, baie, baie grappige oomblik geweest. Waar het begin, hoe het jy besluit, jy wil graag alles Afrikaans stig? Die hele proces, die hele terugkeer na radio, jy weet, ek is nou vir 20 jaar weg van die bedrijf gewees. Ek het hier in Nederland ander dinge gedoen, ek het aan dokumentaars gewerk en allerlei ander dinge. Maar alles Afrikaans, eindelijk die eerste saaikie is gepland deur 'n prachtige dichter met die naam van Myra Logner, wat op 'n dag van my gevra het om van haar digwerk in te spreek, en sy was net verskriklik blij met die resultate. En sy het my voorgestel aan Fanny Marais van Cordis, en Fanny het my gevra om hulle nuwe digbundel Gelykmaker in te spreek. En dit was die eerste keer, letterlik na 20 jaar, dat ek weer die kopfoontjies aankry en die mikrofoonie voor my het, en letterlik daai soort van werk doen. En dit was net so lekker gewees om het te doen. Weet ek, het daar in die keller ingegaan en die ou kopfoone gaan uithaal, nog die ou SABC se kopfoone gaan uithaal. Ja. En dit was net vir my so of ek weer terug in my eie wêreld is, jy weet. En so het ek dan eindelijk meer en meer digkuns begin te inspreek, meer en meer kortverhale, ook onder andere uit die Aardvreesakse met jou en Skrywershuis.
Mense het baie positief gereageer en dit het uiteindelik gelei tot een van die radiostasies wat my benader het, Kaapstad Radio, wat my benader het en gevra het of hulle van die goeders kan uitsaai en so die program begin. En nou is ons al 50 of wat ook al programme verder en ons het nou hierdie 2 ure program wat ons doen en alles is Afrikaans, alles, en as ek sê alles is Afrikaans, dan is dit nie net my passie vir Afrikaans, my liefde vir Afrikaans nie, maar ek weet, ek is een ou joernalis en ek hou van kunst en kultuur en ek hou van lees en ek hou van skrywers, maar ek hou ook van politiek en ek is ook my hele leven al op een of andere altyd bezig met meer maatskapelik, sociale, maatskapelik mensverhale. Ek bring eintlik maar al daai ervaring van jare terug na hierdie program toe en ek doen dit met enorme lus en plesier en deernis en werk nogal op my alie af in die proces om dit allemaal te doen. Ja, maar dit is werklik waar vir my, soos my naalstring na Suid-Afrika. Jy weet, ek het so heimwee, sê mens hier, so verlang my land, jy weet. So, En ek is jou ou wat sê, ek wil teruggaan en mense sê vir my, Suid-Afrika nie bly waar jy is, jy weet, maar ek het ergens iets van die Karoo in my hart, so ek het 'n verskillike verlangen in my land en sy mense en die kultuur en so aan, en ek dink dat alles Afrikaans geef my die kans eintlik om daai band op maniere lewendig en aan die gang te hou. So dis my baie kostbare iets en een baie groot voorreg om dit te kan doen. So, dis werk letterlik my voorreg. Ek is nou 65, jy weet hier rond my 65ste tochte kan doen, wat ek as al kind al gedoen het, en dit eindelijk in my eie prachtige taal te kan doen. Johan, baie, baie dankie dat jy vandag met my gesels het. Dit is my voorreg, dit is my eer, en weer eens baie geluk met hierdie toekenning. En ek sien vooral uit na jou boek, wat binnenkort beskikbaar sal wees. Alles van die beste en aan ons luisteraars, mooi daar.